Ons is nog steeds besig met transformasie. Ons sal 'n rukkie besig wees nog alweer, want dit is baie belangrik hoe baie dinge in ons lewens getransformeer moet word. En ons het die afgelope tyd baie ernstig met julle gepraat oor kerk, en ek het vir julle gesê dat ons is natuurlik nie die beste gebou in al hierdie goed, maar wat ons wel hierso met julle wil praat en altyd sal praat is om die waarheid so naaskomlik met julle te deel. Want jy sien, vandag het kerk 'n tyd geword, 'n handelsnaam geword, en jy gaan na kerk toe met die beste smoke machines, ligte, status pastoor, kultuur pastoor, is waarin ons vandag leef. En die Bybel sê, in die laaste dae sal mense predikers by mekaar maak om te preek wat hulle oor wil skreeu. Dit het ons oor gepraat en ek het vir julle gesê, vandag hoor mense van allerhande profete en apostels en al die mense wat vir hulle eie titels gee, wat nie meer Bybels is nie, om hulle sogenaamde status te gee in die kerk. Maar waar diensknecht van God, het ek met julle gedeel, is iemand wat dien. Wat nie te loop koop met titels nie, maar wat dien. En wat die Bybel sê baie duidelik, aan die vrugte van die boom sal jy die boom ken. Nie die titels wat hy dra nie, nie die hoeveelheid profesie wat ek gee nie, nie die hoeveelheid wonderlike preke wat ek gee nie, maar die vrugte. En daar sê het ons toen nou verder gepraat, oor gebed, hoe baie gebed verkeerd kan wees wanneer jy dit in die vleeslike vorm bid en nie vanuit die geestelike mensheid bid. Ok, jy onthou ek jy nou oor gepraat, en dit sal binnenkort op YouTube wees as jy het gemis het, en vandag praat ons oor transformation van stress, want stress is 'n liggaamlike ding, maar dit beïnvloed jou geestelik. Daarom kyk ons al vandaar, ek moet begin vanmorgen hier te praat oor, dat stress het duur geword en ons betaal letterlik met ons lewens daarmee. Hulle sê, 1 uit elke 5 persone beweer dat hulle doodmoeg is. Louis Harris, dit is nou een ou van Amerika, reken dat 86% Amerikaners ly aan kroniese stres. Nou, die ou spreekwoord wat ons so baie dikwels gebruik het, en ons ouwe geslag mense, harde werk maak niemand dood nie, maar is eenvoudig nie meer doodwaar nie. Mediese fondse, reken hulle, het hulle nagevors, bly bankrot en daarom word dit nou gereserveer net vir die elite. En iets wat ek nou onlangs gesien het, en het ek nou nog as in die week op die TV gesien, een van ons dier mediese fondse, Discovery, en nou dit uit, jy kan een horlosie by hulle koop, wat iets soos 3000 rand kos, wat jou help om te kan met jou sport, hardloop, swem, al die goede dog ek nogal sal as werk versurf, ook maar even kijk. Ja, ok. Maar wat hy dit doen is, hulle monitor jou, as jy een sekere hoeveelheid oefeninge een maand doen, dan hoef jy nie die horlosie te betaal. Maar doen jy dit nie, dan beboet hulle jou en jy moet die paaiement van die horlosie betaal. Dit is waarom jy ons te doen het, maar hoor jy so. Stress kost die burde. Ek gaan nou nie soma's probeer speel, maar ek gaan nou 6 keer draai met die burde. 3.7 biljoen pond per jaar. Die Amerikaan is $300 biljoen, Amerikaanse dollar. Die Australiërs, nou kom maar soma hier nou, 14.81 Australiese dollar, biljoen. So ons gaan nie een definitie vandag praat oor stress nie, want ons allemaal voel stress op een of andere manier as jy dat maak.
Maakie saak of jy nou afgetree is en of jy nog werk of nie. Almal van ons voel stres. Of dit nou by die huis is, of dit nou by die werk is, of dit nou by die kerk is, sê maar daai een ook. Of dit nou waar ook al is, selfs op die pad. Né? Daai taxi en al daai goed. Misdaad, kom ons noem dit. Al hierdie goed bring stres. Na ons toe. Maar stres is bloot hoe ons liggame reageer op die eise rondom ons. Volgens die mediese navorsing. Enige stres reaksie vader dan meer suurstof in die spiere moet wees vertering van kosse word vertraag as gevolg van stres. Asemhalings word verhoog om meer bloed en suurstof te gee vir energie wat nodig is om die druk te hanteer. En dit is hoekom mense liggaamlik meer siek raak as gevolg van stres. Kyk, sê, dit is baie. Die gevaar is dat ons onbewuslik met ons stres omgaan. Hulle sê, daar word gereed dat 60% mense doen niks omtrent hulle stres. En nou gaan ons 'n bietjie kyk. Jesus is passievol dat ons vry van stres sal leef. Sy woorde oor stres word geformuleer in 'n vriendelike versoek om ontslae te raak van stres. Met ander woorde, dit kom in 'n opdrag. In die Grieks is dit in 'n bevelsvorm geskryf dat ons ontslae moet raak van stres. En dis waarna ons gaan volgende kyk. Maar hoe ons stres hanteer is soos 'n kraan wat drup. En so wanneer 'n kraan drup, gaan ons en ons vee net die druppeltjies af. Maar Jesus kom en dan sê hy, moenie die druppeltjies afvee nie, maar vervang die kraan. So ons gaan vanoggend gaan kyk en sê, jy kan saam met my blaai. Matteus 6 vers 25 tot 34 en ons gaan so dit hier hardop so saam in die punte vanoggend wat ek met jou gaan praat. Nou Jesus kom en dan bring hy die volgende perspektiewe oor stres. En hy sê stres is in die eerste plek nutteloos. Hy kom in Matteus 6 vers Matteus 6 vers 27 en 29 hy sê die volgende. Maar kom ons lees eers vir die van vers 25. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle sal eet of oor wat julle sal drink of oor julle liggaam wat julle sal aantrek nie. Is die lewe dan nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Kyk na die voëls van die hemel. Hulle saai nie en hulle waai nie. Hulle versamel niks in skure nie. Tog sorg julle hemelse Vader vir hulle. Is julle nie meer werd as hulle nie? Dan nou vers 27. Wie van julle kan deur hom te bekommer een el by sy lewe voeg? Nou dit is een el byvoeg. Volgens die bonde is wie van julle in klein Afrikaans gesê kan 'n sekere tyd by jou lewenspan byvoeg om te stres. Wat ons stresfaktor vandag is, as ek maar net meer tyd gehad het, as ek maar net dit kon gedoen het, nou sê hy, wie van julle om te stres daaroor kan julle tyd verleng, iemand nie. Nou vers 28. En waarom is julle oor julle klere bekommerd? Let goed op hoe die veldblomme groei.
Hulle soek nie en hulle spin nie. Maar ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pragt was nie soos een van hulle gekleed nie. Meeste van ons bekommernisse gaan oor wat ek moet aantrek, wat ek moet eet, wat jy sê in ons media, in ons media gerigte samelewing word ons gebombardeer om te lyk soos die Joneses. Jy weet wie is die Joneses? Is daarom verdampt jou plek wat 'n beter kar het en 'n beter huis het en 'n beter braai het en 'n beter wat sal ons nog sê? As dit. So ek werk my dood en ek stres my dood om in te pas by, jy weet, dit is so ironies. Hulle adverteer nou die dag, ek dink en as nog as by a surf shop by die baie ingegaan, het ek hou van om so te braas, ek kan net so braas, ek kan nie koop nie, so ek braas nie. En hulle sê toe, maar jy nie hemp is so uniek, het sal jou die surfer maak. En so sê ek die hemp en ek loop toe by die winkel uit. En ek een paar twee aan, toe sê ek een ander hou by die selwe hemp aan. So wat maak jou so uniek om net soos die rest van die ander mense te doen? Maar ons dink, ons kan so onsself so mooi mik werk en ons bekom onsself om al die dirt te hanteer om ons uniek te maak. Want ek het nou dag een program gekyk, een psychische program, kom ons sê, so kundige program, waar hulle sê dat die mens, waar hulle toch, waar hulle die mens gevang het, hulle het in een by bushalte gegaan, weet jy of julle dit gesien het? En daar is twee banke by die bushalte, en om die banke, die een bank, het hulle gesit, reserveer, VIP, met een bodycard, so lekker groot hou, netjies aangetrek. En die mense kom, en hulle vraag jy nou my vir die, maar weet, wat is dit? Hy sê vir hulle, nee, hier is die speciale bank vir wat, as jy wacht vir jou bus, as jy R5 betaal, $5, kan jy op hierdie bank sit, is speciaal, en die mense dit betaal, selwe bank, selwe plek, want mense wil graag speciaal voel, so hulle sal enige iets doen, selfs stress van, om speciaal te doen. Nou kom Jesus en hy sê, waarom kwal jy, om jouself so te wil bekleer en aan te trek, Salomo met al sy goed, was nie so aangetrek. Daar is belangriker goed, as om goed na te jaag, wat wind is. Ons jaag so na goed, wat ons dink, en ek gaan dit weer sê, en ek het dit al in die preek gesê, ek was al by baie begrafenisse, en by nog een begrafenis, het ek een venter sleepwaantie, baie dankie vir julle van jou gesê, venter sleepwaantie vir kerk hoor, maar ek het nog nooit een venter sleepwaantie achter lijkswaar gesê, waar mense goed sal vir, nou nie doen. Maar ons dink, ons werk so, en ons dink, ons kan al hierdie goed by mekaar maak, om goed een dag saam te vat, hierdie goed waarmee ons so mee ons self bezig hou, en ons self so siek waai, is tydelik, is goed wat verdwyn. Soveel mense werk so hard, en dan verloor het toch alles. Soveel mense werk so hard, en hulle verloor hulle gezondheid. As gevolg van die werk, ek het een dag vir iemand gesê in die gemeente, hoekom werk jy jouself so dood vir iemand anders te? Want as jy dood gaan, dan vervang hulle jou in elk geval met iemand anders. Ons dink, ons moet al in hier, en ons wil so graag op hierdie platform, ons wil ons graag so graag daar bevind. En ons wil graag ons self daar bevind om met ander mense te praat, maar die dag wanneer ons daar self bevind, dan besef ons, want ons is eigenlijk alleen, en ons verloor, en ek is moeg, ek is siek, en niemand, daar is niemand rondom by nie, want ek het my verhoudings afgebrand, want ek het myself so geïsoleer om siek te werk, om daar te kom. Dat ek al my broer afgebrand het. En Jesus sê, stop. Wat is stress?
Als jij, wat nog steeds is, is niet jezelf vatten. Dat is een engel. Vers 30 sê, as God die gras van die veld wat vandag daar staan en môre in 'n oond gegooi word, so teen, hoeveel te meer nie vir julle klein gelowig is. Moet julle daar nie bekommer en vra, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie? Dit is immers alles dinge waarna die heidene soek. Julle hemelse Vader weet tog wat julle alles nodig het. Maar soek bo alles na God se koninkryk en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Die probleem is, na aanleiding van verlede week se preek, wat ons baie keer meer eet in dieselfde faktor bevredig en dieselfde faktor sustain. Hoor my mooi, want eintlik die grootste afgod wat ons in hierdie moderne eeuw dien, is nie afgode wat ons met die hande bou, soos wat in sekere oostelike lande is. Nee, vooral in die westelike land waar ek en jy nou bly en deel is, is die grootste afgod ek. En ek moet myself sustain. En stres is 'n selfsugtige faktor, wat stres word veroorsaak omdat ek nie myself in 'n posisie kan sit waar ek gelukkig is. Want my geluk hang dan nie af van iets belangrik nie, my geluk hang af van ek vir myself kan produce. Hoor jy? En Jesus sê, die heidene doen dit. Dit is wat die wêreld doen. Maar ons as kinders van God moet alles te weet, want ons fokus is nie van hierdie wêreld nie, waar hierdie wêreldse God nie net die duivel is, en almal dink as ek nie die duivel nie, dis ek hooi, maar baie mense mis die duivel, maar hulle mis op God, maar hulle wil hulle self nie. En as jy jouself nie, dis jy maar eintlik soos die duivel, en is jy my duivelse kind. Want dit is hoekom die duivel uit die hemel uitgeskop is, want hy het gedink, hy het 'n God in homself geword en gesê, ek sal myself verhef en verhoog bo God. En soveel mense, al sit jy in die kerk, waar jy 'n ander God moet dien, is kan jy 'n God van jouself wees en jouself dien. En so is ons baie keer selfsugtig ook in die kerk. Ag pastoor, jy nie sorg dat ek al right is nie. Dit is wat die God van hierdie eindtyd kerk gaan wees. Ek sal predikers vir myself bymekaar maak waarvan ek hou. Ek sal na plekke toe gaan waar ek tevrede is. Ek sal ek wil vind. En as ek nie genoeg kry nie, dan stres ek. Want ek het nie die energie, die regte energie om my is insane, wat is die regte woord, insane is die stupid, jy net, insane term. So gaan dink een bietjie, wie voed jy, nou kom Jesus, hy sê, maar daar is iets belangriker, jy moet God se koninkryk dien. Beteken dit, het vat die eise van die lewe weg? Nee. Beteken dit, het vat die druk van die werk weg? Nee. Maar jy werk vir 'n ander baas. En omdat jy dan vir 'n ander baas werk, is daar 'n ander soort atmosfeer, 'n ander soort werkethiek by betrokke. Is daar een ander soort energie by betrokke in jou lewe. Maar dan is dit nie meer jou energie en op jou lichamelike kragte waarop jy wil staat maak om dinge in hierdie wêreld te vermag nie, wat tydelik is nie, maar dan begin jy te werk vir God se koninkryk en die energie wat daar deur uitgaan gaan vanuit God se koninkryk, vanuit Godheid, en wanneer jy dan daardeur werk, is dit 'n werk wat jy met 'n priest gaan, wat jy werk
Gottes. Ja, wanneer hy werk ook so daar staan, gaan hy nie sê, ach, toch nie in half uur nie. Nee, dan gaan het wees. Ek sal die deur gaan, want ek is tot alles in staat deur Christus wat vir my die krag gee. Wanneer ek dan iets aanpak, gaan het nie wees dat verruiting van myself nie, maar dat ek sal doen, so dat mense daardeur God kan verheerlik. God maak jou nie ryk dat jy selfsugtig moet wees nie. God maak jou ryk dat jy moet kan uitdeel. Dis 'n verskil. Want ek het al soveel van wêreldse mense gehoor wat ek gelees het. Waar hulle op 'n plek in hulle lewe gekom het waar hulle gesê het, waar ek nie meer alles wat ek kry vir myself hou nie, maar toe ek begin het deel, het daar bevryding in my lewe begin gebeur. Dan die laaste punt. Verband is in stres en deel van God, vers 34. Moet julle dus nie bekommer oor môre nie, want môre sal hom oor homself bekom. Elke dag het genoeg van sy eie kwaad. Dit is die vraag, hoe sien jy God in jou leven? Want môre het bekommernisse. Nee, vat maak. Maar die probleem is, ons sien nie God alreeds in die toekoms wat ons help. En daarom wil ons sake in ons eie hande neem om dinge te probeer regmaak sodat die toekoms nie vir ons onseker is nie. Werk ons onself siek en bekommer ons self siek, so dat die toekomst vir ons reg sal lyk in die regte prentjie in ons kop vorm. Want ons vertrou nie vir God. En die ding is, ons moet begin te sien wie God is. En die Bybel sê, God was, nee? God is, daar kan ek die dagelikse bekommernisse hanteer, want God is nou nie. Maar God gaan wees. Hy is al wees en hy weet al wees wat die toekoms vir my en vir jou uithou. En God het 'n plan vir my in jou lewe. En daarom hoef ek nie te bekommer nie, want God is al wees met die plan besig voor. Ek moet net werk. Ek moet net doen wat God is. Kan jy vandag vir God vertrou? Met jou stressfaktore, en sê, Here, ek gaan nie meer stress nie, hoor nie so. En die teenoorgestelde van vrede, wat is dit? Is. En in Godse koninkryk, is daar rus. En die, het jy geweet, miskien het jy vergeet daarvan, in die ooste, val aan Israel om, weet jy waarom jy groet hulle maak? Shalom. Wat beteken? Vrede. En is. Want wanneer jy in Godse koninkryk inbeweeg en is, is jy in sy vrede en is. En ons moet op 'n plek kom waar ons dit sal toewens aan mekaar en bemoedig om vanuit Godse koninkryk te leef en te werk. Om te sê, ek gaan nie toelaat dat hierdie wêreld se stres my onderkryk nie. Maar ek gaan werk vanuit Godse koninkryk waar rus en vrede is, en ek sal 'n shalom lewe in hierdie wêreld. En weet julle wat? Die wêreld soek nie fantastiese kerke. Hoor my mooi. Ek sê nou baie gevaarlike ding. Die wêreld soek nie fantastiese kerke. Die wêreld soek nie altyd die beste bands. Die wêreld soek nie die mees gekwalifiseerde hou op die kansel. Die wêreld soek vir jou en vir my, wat hierdie lewe sal leef vanuit Godse koninkryk, om dit te sien hoe ek en jy dit leef en hanteer. Want hulle wil die vrede van God nie by die pastoor sien wat op 'n Sondag een keer daar bepaal, en baie van hulle skyn heilig ook is op die kansel.
Hulle wil van jou en my lewe elke dag sien hoe hanteer ek dit. En vanuit dit mense is die getuienis wat ek en jy elke dag. So het ek en jy stres, natuurlik. Het ek en jy bekommernisse? Ja, ek ook. Maar hoe ons dit hanteer? En van wat uit, van wat uit, watter bron ons dit van uit hanteer? Is die verskil wat in die toekoms gaan. Jy ons kom volgend na u toe. Nou ons allemaal het stres, ons allemaal het bekommernisse. Ons allemaal het ook wat behinkerings om 'n beter lewe te leef en al die dinge. Maar jy het u nooi op ons vandag om te sê, het skryf baie goed een kant toe. En kom sit by my waar ek vir jou rus kan gee. En wanneer hierdie bekommernis oor jou pad kom, dan keer jy nie alleen nie, maar keer jy saam met my vanuit my koninkryk begin sien val. Wil ek vandag vir elke een bid dat jy ons sal help om te leer om vredevol 'n shalom lewe te kan leef. Jy dat wanneer dinge op my pad kom, ek sal weet hoe om dit te hanteer, want God is saam met my. Dat die krag wat ek het, die krag is van my eie vleeslike natuur en vermoëns nie, maar die krag van God af. Want deur sy krag sal ons vermag. En ek sê vir baie dankie. Jesus. Amen.